Wees wie jy is. Galasiërs 4 vers 19 sê: My kinders, ek ervaar weer geboortepyne oor julle, totdat Christus in julle gestalte kry. Integriteit is om dieselfde mens te wees Sondag in die kerk as Maandag by die werk, as jy met jou predikant gesels of as jy met jou vriende kuier, as jy met iemand praat of van iemand. Integriteit is om die besturende direkteur op dieselfde manier te hanteer as die skoonmaker. Is die bogenoemde egter nie 'n bietjie idealisties nie? Sal ons nie meer moeite doen met belangrike mense nie? Gee almal nie maar 'n bietjie voor nie. Verdien sommige nie wel geen respek nie? Sien dit so. Dit gaan nie oor wie ander is nie, maar oor wie jy is. Jy wil 'n egte en opregte mens wees, hetsy in die raadsaal of in jou ou klere by die huis. Jy wil 'n kind van God wees teenoor wie ook al. Fokus eerstens op wie jy is en wie jy word, 'n groeiende en opregte kind van God. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek wil nie 'n voorgee lewe leef nie. Ek wil 'n mens wees wat onbeskaamd en autentiek myself kan wees. Maak my dus so 'n mens, Here, wat nie hoef voor te gee nie. Laat ek my vals vleeslike self meer en meer oorkom deur in my verhouding met U te groei. Amen. Die Here seën jou.